net vir almal wat dit vir my moontlik gemaak het, dan kos hè. Dankie. Dit is rarig awesome mense. Ek het 'n lekker support system. En die mense, hulle gee my nogal baie ondersteuning. Ek wil vir julle sê dat ons as mens uit my oogsien ding uit, ons is geneig om in mense se voorkoms te kyk. En dan, as jy sien hierdie ou stap na jou toe, dan het jy klaar besluit, gaan ek vir hom luister of gaan ek nie vir hom luister nie. En dis waar ons die punt mis. Want die Here wys vir my, hy sê, wie is ons om ander mense te oordeel? Ons ken nie daai mense se storie nie. Die Here gebruik 'n donkie om met 'n profeet te praat. Hoekom kan hy nie deur ons praat nie? Die Here het my gered uit 'n plek uit waar geen mens wil wees nie. Dit is die donkerste diep gat. Ek kan dit nie vir ander mense beskryf as jy nie self daar was nie. Ek was 'n heroïn verslaafde gewees vir baie lank. Ek het almal so goed alles gesteel, almal wat naby my gekom het, het ek altyd weggeskuif. En ek is gedoop op 'n plekkie by die kant Tarsdorp en die Here het my gered. En van daar af sal ek oral waar ek gaan, sal ek vir hom dankie sê. En ek sal sy naam verheerlik en verhoog. Want is nou dit. Jy kan hoeveel rehabilitasies toe gaan waar jy wil. As jy nie die Here in jou lewe het nie, sal jy nooit regkom. Soek sy aangesig, hou vas aan sy hand. Leer die woord, bid elke dag en jy sal groei. Baie dankie julle.